AfriCamps is beslis 'n term wat ons Suid-Afrikaners al baie goed ken. Nou hierso by Stanford Hills gaan ons lekker om die dam sit, ons gaan 'n glasie wyn skink en ons gaan glamp. AfriCamps, wanneer het ons eers oopgemaak? 2017 het ons eerste 5 tente opgeslaan. Toe in 2020 het ons nog 3 oopgemaak en toe nog 2. So ons het nou 10 tente in totaal. En ons is baie gelukkig met AfriCamps. Ons is hulle is nice mense, ons werk goed saam met hulle. Ons het dieselfde idees oor wat belangrik is en wat ons vir mense wil aanbied. So ons is hier by Stanford Hills, baie rustic. Ons het ook ons restaurant hierso, the tasting room. Convenient, jy weet, om hierso te kom eet as hulle nou nie lus het om te braai nie. Ja. Elke tent kan 5 mense vat. AfriCamps kan ons 50 mense slaap, maar ons het ook ander akkommodasies. Ons het die manor house wat 'n groot huis is, die ou huis wat in 1855 gebou is, en dan het ons farm cottages wat ook 5 mense elk kan vat. Electric blankets, daar's 'n kaggel binne. 'n braai buite het ek gesien. 'n braai buite, lekker braai. natuurlijk. Dis natuurlik Hot tubs. 'n must-have. Wow. Ja. Ons lewer ook af as jy nou nie lus het om 'n restaurant toe te kom nie. Jy kan 'n breakfast basket of 'n braai basket bestel en dan is alles reg vir jou as jy nou arriveer en jy hoef nou nie te gaan shopping en so nie. Daar's wonderlike stappe hier teen die berg op en om die hele die plaas tussen die blomme en die wingerde. 'n perdry hierso. Ja, en ons het nou net die e-bikes gekry. Ek glo werklik die natuur en hierdie ongelooflike uitsig op hierdie plaas is beslis iets wat hulle self eerstehands moet kom ervaar.